Wat sê julle? Ons is natuurlik hier so by die volgende episode van Vat Jou Vurk en vandag kuier ons by Babette, een van die nuwe sangeresse in die Afrikaanse mark. So, kyk uit, sy sing natuurlik Dit is jy. So, kom ons maak ietsie saam met haar hier in Pretoria, hier by haar huis. Kom ons kyk dit. Hi Babette, Hi. hoe gaan met jou? Goed en jy? Lekker, gaan ons 'n bietjie vir jou kook? Julle gaan. Kom ons doen dit, kom ons gaan. Right, julle, so natuurlik is ons hier so in Babette se kombuis in Pretoria en ons gaan lekker natuurlik wortel tacos maak. Weet nie of julle dit ken nie, maar is ongelooflik lekker, lekker gesond. Is jy reg? Ek is reg, ek het nog Babette? nooit daarvan gehoor nie. Dit is baie lekker, baie vinnig. Jy lyk ongelooflik mooi. En jy lyk fucking fantasties. Dankie. Natuurlik, dit is gedoen en gemaak deur Zari Creative Designs. So gee hulle follow daar op Facebook vir sulke mooi voorskote en ander goedjies wat jy wil hê. Druk check dit hoe mooi lyk ons. So daar's hy. Kom ons begin kook. Heel eerste natuurlik 'n lekker ui. Ons gebruik sommer 'n rooi ui hierso. Ons kom dit lekker deursny en hom vinnig net so rof chop. Traan jou oë nooit nie. Nee, maar hulle sê as jy 'n lepel in jou mond sit, werk dit, maar dit werk glad nie. Ek staan heeltyd net en wonder hoekom het ek 'n lepel in my mond. So, jy kan hom lekker fyn sny. Jy kry van die eie wat jou oë laat traan, maar jy hou die titietjie kant aan. Dan loop die juices nie uit. O, dis Ja, interessant. Ek het nie dit geweet nie. Dit werk. So. Glo as jy dit onder die water skil ook. Ja, dan haal hy daai juices uit. Okay. Maar ons soek daai juices want dit is lekker. So ek gaan daai gou daar sit. Weet, ek gaan gou hierdie ingooi hierso en dan gaan ons ek gaan jou vra, wil jy vir my rasper? Kan jy rasper? Ek kan rasper. Is jy seker? Ek hoop so. So rasper jy vir my daai lekker en wat ek gaan doen terwyl jy daar besig is, gaan ek sommer gou hierso 'n eiertjie bygooi. Okay. So ons gaan hierdie lekker meng. Dit gaan lekker bind en natuurlik gaan ons tacos vorm en dit gaan oond toe. So kom ons vorm gou eers daai tacos. Okay. Nee, Jessie. Moet ek help? Nee, hy moet klein. Ja. Raak wild hier met die wortels. Is hy klaar? Ja. Nou maar rasper, moet ek Wat se nog een kant? gaan kry. Ja, maar nou rasper ek kleiner as jy nou. Maak dit saak. Nee, nie regtig nie. Kompetisie van wie is die vinnigste hierso. Ek het die groot deel gekry. So. Ja, ek sukkel bietjie met my klein deel, maar as ek moet aangaan gou, wag, laat ek hom gou kap. Ek sien jy sukkel so. Ek kort 'n bietjie geweld. Geweld met hierdie wortels. Alright, so net om veilig te wees, om seker te maak daai tacos kom lekker uit, gaan ek lekker, so ons nou begin met 'n vers ui, 3 eiers en dan ek dink daai is soos 5 normale wortels. As ons wil veilig speel. Maar nietemin nie, ons sit daai daarso en dan gaan ons met daai wortels basically hier binne. Kan ek oplig? So jy kan oplig en ek gaan hom so half net keer laat alles nie afval nie en ons gaan hier in. Soos Wat daai. sê? So. Soos dit. Gebruik jy nou die wortels om die taco Hy gaan die shell actual te maak? die taco shell word. O, dis So dit is cool. cool. Alright, maar weet nou obviously het ons natuurlik die wortels in, eiers is in, eie is in. So wat ons volgende doen is 'n bietjie spice. So ons gaan begin met eers 'n bietjie paprika. Dis nou Okay. iets wat ek nie in my reeks het nie. So 'n bietjie smoked paprika. Nog nie. Nog nie. Maar van die spices. So ek gaan hierso so eetlepel bygooi omdat dit baie wortels is. Ons het lekker flavour, ons ook spice. So ons gaan met daai. Dit maak vir baie mense kos. Baie, natuurlik, ons almal gaan eet na die tyd. En dan het ons natuurlik 2 spices. Een wat ek gaan gebruik vir die hoendertjie, wing it. En natuurlik 'n jalapeno. Laat ek ruik? Jalapeno. Ruik hom daarso. So 'n baie interessante spice, lekker sterk, né? Ja. Lekker sterk, maar En weet jy wat? lekker. Interessant, hy brand nie. So hy proe soos jalapenos, maar hy brand glad nie. So dis baie baie cool spice. So, kom Dis ons gooi oulik hom. en mens kan hierdie oral kry, né? Hierdie kan jy op ons website, gaan net op Find Store. Jy kan pretty much reg oor die land ons spices kry, baie van die supersparre en so aan net, maar op ons website fuckingfantasties.co.za Find Store en hy wys vir jou waar jou naaste stok is. Want al ons souse, spices en daai goede. Nietemin nie, kom ons gooi so 'n bietjie in. 'n Bietjie. Ja, dis vir eetlepel. Daar's baie wortels. Dis baie wortels. Onthou daai was dik. So gaan jy hom vir my deurroer. Ek sal. So lekker net deurgeroer sodat hy Maar daai jy eier. lig hom net van onder af. Ja. So weet jy, ons gaan nou nog die Wortels is kasie swaar. bysit. Hierna, hy is, né? Kan ons nie net ons hande indruk? Jy is meer as welkom. Dis mos nou makliker. So. Maak hom lekker. Lekker oral waar daai spices oral is. Dan gaan ons die kaas rasper. Okay. Dis die belangrikste deel, want die kaas gaan basically daai take aan mekaar vashou. Maak dit saak as die eiers so aan mekaar. Moet jy dit maar probeer uit Weet jy, mekaar draai hom uitkry. maar lekker deur sodat as jy die taco gaan uitspreek, dan gaan hy lekker mooi plat wees. So dis nie 'n train smash nie, maar jy wil hom obviously mooi platterig hê. En hoe weet jy as jy nou hierdie klaar gemix het, is alles nat? Jy kan nou basically sien jy daai eier en die spices kom oral en jy kan sien waar die spice nie is nie, waar die eier is nie. Waar is daar nog te veel spice? Yeah, exactly. So jy wil nie een happie vat en een is baie spice en die ander een mense kry niks spice. Okay. So maak seker hy's lekker deur. So gaan maar net op gevoel met jou hande. So nou is die eiertjie lekker oral. Nou so moet ek gaan my hande skoon kry. Yes. Kom ons kry jou hande skoon en dan rasper ons gou 'n bietjie kaas. Okay. So, volgende natuurlik 'n bietjie kaas. Ek gaan dit aan jou hande los Dis voordat reg. ek weer vinger verloor. Ek sal So moue Babette, optrek en kap daai biceps. mussels en rasper vir ons daai kaas. Die kaas gaan baie belangrik wees. Dit kom saam met die wortels. Soos daai kaas smelt in die oond saam met die wortels, word dit nou obviously so lekker taco shell. Jy wil net die wortels moet in mekaar hê. So ons gooi soveel as moontlik kaas in saam met daai eiers. Daar gaan hy. So kom ons maak. Skree maar as Is jy dit die kaas wat hard word wat die shell? Dis die kaas wat hard word, maar die eier bind hom ook lekker. So tussen die kaas en die eier word hy half die shell. O, dis En dan baie is dit die eier. wortels wat nou hom shape. Jessie. Hierdie biceps het lanklaas geoefen. Kom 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 kom. So jou nuwe single is Dit is jy. hy. Dit is jy. Okay, so Dit dis is jy. jy. Dis jy. Dis jy. Is dit dis jy of dit is jy? Dit is jy. Nou, dit is jy vandag hier. Babette saam met my in die kombuis, in jou kombuis. Ja. As jy eendag los met die kaas. Okay, so Babette, terwyl jy nou so besig is met die kaas wat jy so lekker rasper hierso, wanneer het jy begin sing? Ek het begin sing toe ek 6 jaar oud was. My ouma het vir my probeer klavierles gee En toe? en dan sê ek van nee ouma, ek wil eerder sing, dan staan ek op en Dit is langs seker die makliker om te sing daar. klavier. Is dit? Kan jy sing? Ek kan sing, maar ek kan nie klavier speel nie. So sien daar's Ja. basically dit. Dit is makliker om te sing, maar ek moet nie Ek kan nou sing instrument en moet gaan leer klavier nie. speel. Okay, jy's een bo my. Alright, maar ek kan gitaar speel, jy ook. So jy's drie bo my. Jy. Okay, En maar die well done. ukulele. Okay, dis nie 'n wetenskap of hier is nie resies nie. Jy maak beter kos. Want jy wys my nou vandag of jy kan. Kos is Die kaas klaar. is klaar. So, volgende stap is natuurlik die kaas saam met die wortels. So weet ek dink gooi jy vir my daai by daar. Gaan jy oplig en ek vang die keer. Okay, so ja, okay, kom ons gaan doen. Gaan nou met daai en dan kan jy as jy weer klaar is, Weer kan my jy hande. lekker net weer vuil maak. Dit is dan dit. Dan gaan ons oor, dan gaan ons hom shape. Okay. En dan is ons hoendertjie airfryer, dan is ons amper klaar. Dan gaan ons eet. vinnig. Dan gaan ons eet. Ek weet jy het gesê jy was al op vorige kookprogramme en toe kon jy nie regtig weet jy moes 'n happie gevat Ek het het. net 'n happie gevat en toe vat Vandag hulle die gee ek vir jou kos 'n weg. hele taak. Ou. Jy. Okay, cool. Ek gaan hierdie kant een goed sit. En ek gaan kyk hoe meng jy hom. En daar begin hy nou mooi kleur vang. Hy begin lekker saam blend. En sien jy hoe gaan die kaas so tussen die wortels in? Ja. So as hy nou gaan smelt, gaan hy so lekker In een mekaar basically 'n insmelt. taco shelletjie maak. Ek seker my ouma is baie trots op my. Sy het 'n huishoudkundeboek geskryf en dit was in al die skole. Dis interessant. Ja. Want ek het teen deur hom geleer. Jy het heel waarskynlik. Dis baie baie En nou meng ek wortels en wortels. kaas. Dis great. Okay. Daar gaan hy. Alright, so ons het die worteltjies reg met die kaas en goed en ons het nou sommer klaar die rooi beet gesny. Kool. Kool, sorry, Nee. jy is beet. Nee. Dis nou maar dit pers is right. Kom sê ek dit weer, kool. Alright, so ons het die kool reg. Dit gaan binne die taco gaan, maar obviously kort ons 'n lekker proteïen, so ons gaan 'n hoenderfillet kap. So Babette, wat ons gaan doen, hierdie maklik sommer in die air fryer. Ek gaan hierdie net so uitgooi. Hoeveel het jy hier? Vier? So ek het 4 stukke hierso. En ek gaan nie veel met hom doen nie, want sodra hy die air fryer uitkom, gaan ek hom lekker slices chop. So ek gaan hom sommer net so insit. As jy hom chop en jy gooi hom dan in die air fryer, gaan hy droog word. Okay, ek So jy wil hom verstaan. basically so net in die air fryer en dan na chop ons hom en kom al daai lekker juices En uit. jy spice hom met die So ons het die wing it. So ons gaan hom lekker, dis 'n lekker smoky tipe chicken spice. Dit ruik baie lekker. Maar hy werk op steak ook, glo dit of nie. So ek kap hom so. Hoef nie te oor te spice nie. Jy kan na proe of jy kan 'n bietjie in jou hand gooi as jy regtig voel. So van hier af air fryer toe. Okay, Babette, so voordat ons hierdie nou albei in die airfryer gooi, ons nou al 'n rukkie besig. Is jy nie dors nie? Ek is, het jy nie dalk 'n wyntjie nie? Jy praat so met seker so. Wow. Nee, dat terwyl jy vir jou van daai gooi, gaan ek natuurlik vir my van ons Island Blend gooi, spice rampie. Jy kan maar jou wyntjie drink. Ek like my rampie. Kom ons kry gou eers daai in die airfryer. Hoe lank moet hy ingaan? So hulle is so 20 minute, 180. Maklik, vinnig, maar volgens jou airfryer. Julle sal julle airfryer ken, maar ek gaan hom hierso 20 minute, 180. Die hoendertjie is in die airfryer en hy's klaar. Volgende stap is natuurlik die wortels gaan ons nou shape op 'n pan. So ek gebruik sommer 'n bietjie foelie. Of jy kan 'n bietjie parchment paper gebruik. Moenie wax paper gebruik nie, want dit gaan smelt. So parchment paper of foelie, lekker in die oond. So ons gaan hom gou-gou vorm. So check hierso. So, wat jy kan doen is, vat sommer jou bakkie as jy wil, of waar is daai lepel? Ons het 'n lepel gekry. So ek gaan hom vat en uitskep. So ek gaan uitskep. Lekker, ons gaan hierdie kant toe vir die kamera. En ek gaan hom lekker uitskep. Pretty much die size van wat ek dink hy moet wees. Right. So as jy hom kyk so, dan kan ons hom nou so lekker indruk. En ons kan hom rondrol. Net lekker vasdruk, net lekker styf druk. Jy sal voel hy's lekker sticky. So jy shape hom nou so. So daar is hy nou lekker vas en ek maak hom net mooi rond. Moenie worry oor die klein stukkies nie. Ons sal dit na die tyd net regkry. Okay. So ons wil basically mooi daai ronde shape hê. So bou vir my enetjie daar. So ons soek 4 sirkels per pan. Terwyl jy nou shape, druk hom lekker plat. Maak seker hy's lekker styf. Andersins ek wil nie hy moet uitmekaar uitval nie. So lekker size. Vat 'n mens terug na die jong dae wat ons met klei gespeel, né? Nee. Modderkoekies gebak het. Modderkoekies, nou maak ons wortelkoekies. Hy hoef nie perfek te wees nie. Hoe dik moet hy wees? Soos joune, myne het ek hier bietjie so bietjie te dik, maar ek gaan hom half amper net 'n bietjie uitdruk dat hy net hy nie te dik is nie. Ek is bang mense kan hom nie lekker vou nie. Nog gat hy. Solank hy net lekker rond is, dan is hy perfek. Okay, so daai een behoort fyn te wees. Kry hom af. Ah, gat hy. Perfek. Okay. Kom ons doen gou-gou nog 3. Ek het nou klaar 2 gedoen. Doen jy 3? En dan kan ons oond toe gaan. So ouens, hierdie gaan ons nou oond toe vat vir 20-25 minute. So jy gaan hom dophou, net seker maak hy brand nie. So 20 to 25 minutes, 180 in die oond. En dan behoort hy lekker te wees. Uitkom, vou, hoendertjie, rooi cabbage en dan gaan hy. So maak hom soos dit. Van die oond tot aan die bord. Die tacos het natuurlik lekker uitgekom. Jy soek hy lekker crispiness. Binne is hy nog lekker en bo is hy lekker bruin. So, hoendertjie, tacos, bietjie cabbage. Jy kan nou op hierdie taco gooi net wat jy wil. Jy kan blaarslaai gebruik met 'n bietjie tomaties of wat. Vir kleur het ek bietjie cabbage gebruik want ons gaan lekker garlic, wel jalapeno en 'n garlic sousie kap. So. Is daar iets anders wat jy kan op enigiets? Jy kan pretty much enigiets op. Enige van ons souse, garlic. Dat sal obviously die bacon, die spek mayo. Kom ons sny 'n hoendertjie. Ag, wat hy. So ek gaan hom vat. Pas op jou vingers. Ja, definitief. So ek gaan hom net lekker dun sny. Dis by skywe. Jy moet altyd 'n stukkie proe terwyl jy sny. Net seker maak is nie rou nie. Dis nie die kos wat mens vet maak nie, dis die proe tussenin. Dis al die eet. Definitief. Okay, so daar is ons hoendertjies. So nou gaan ons bou, is jy reg, Babette? Ja, ek is reg. Is jy reg? Is daar 'n spesifieke volgorde? So, gryp vir jou 'n taco. En dan gaan ek jou gou wys. Van die een vat. Wat se sousie gaan jy kies? Die garlic mayo. Okay, so ons gaan die garlic. Kan mens dit meng? Ja. Okay, wil jy altyd garlic en jalapeno mayo? Ja. Okay, kom ons gaan nou. So, daar's daai en hier ek gaan vir jou gooi dat ek net gou een ding vinnig klaar doen vir 'n lekker ekstra zestiness. Dis natuurlik 'n suurlemoen. Ons gaan daai uitjie daar so en ons gaan hom oordrissel net so na ons klaar is. So, kom ons doen hom sommer so saam. Okay. So, obviously binnekant, buite en dan gaan ons lekker kool. En so. Soos ek sê, jy kan nou enigiets hier insit. Ons het gegaan met hierdie lekker perskool, want hoekom nie? En dit lyk mooi. En jy poep lekker. Right, dan kan jy soms so met jou hande lekker hoendertjie gryp. Ek skuif hom so skeef. Dis daai. En jy sê jy wil van daai garlic mayo gryp. Ja. Okay, so gryp jy garlic maar, ek sal van jou jalapeno dan na die tyd opgooi. Soek jy ook van hierdie? So kom ons kap hom so. Oeh, daar is So baie. Lekker dik mayootjie Ek sê daarso. sê vir jou vrou, ek sê jammer. Nee, daai is fyn. Ek voer haar net ook vanaand. Lekker dik. En dan 'n lekker jalapenootjie. Net so. Hoe sê? Oh, schat hy. En dan laastens, maar nie minstens nie, is daai suurlemoen drizzle. Net so. Dit lyk baie mooi. Daar gat hy. Wat aan? Cheers. Oh. Lekker. Well done. Die garlic loop mooi op die ouetjie. Met daai byt. Eers met daai, alles kom so mooi deur. Hy is so lekker soeterigheid. En die kaas. En die kaas, die crispiness as jy hom byt is ongelooflik. Dit is baie lekker. Well done. Iets so simpel kan so lekker wees. Ek dink ek sal dit self kan maak sonder jou hulp ook. Nee, so maklik. Maar gat hy. 'n Lekker carrot taco. Wie het gedink? Lekker low carb. Ons die kaas sien. Kaas is lewe. Meer kaas, hoe beter. Ah, nou gat hy. Cheers. Cheers. Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Alright, so lekker worteltaco saam met Babette en ek dink hy het ongelooflik intien nog fantasties uitgekom. Volking Lekker. Fantasties. Volking Fantasties, né? Yes, hy loop. So, volgende episode is natuurlik by Adrian Miller meet Mrs Miller, IFBB Pro Tia Athlete. So, tune in volgende week en dan check julle wat maak ons vir julle met 'n high protein, low carb, lekker pannekoek dissietjie. Maar daar gat hy. Cheers. Daar gat hy. Lekker crunchy. Fantasties.